Gelowiges, hartelijk welkom en baie dankie vir hierdie geestelike reis wat jy besig is om saam met baie ander gelowiges mee te maak. Dankie dat jy vandag ingeskakel het. En ook deel is van hierdie tema wat ons behandel oor die afgelope paar weke, seer kry kan gesond word. Vandag se tema, tema 5, sê die leuen verlam, die waarheid aan die ander kant maak vry. Ek wil jou herinner dat ons ook aan die einde van die boodskap saam die nagmaal gaan gebruik, so maak seker jy het 'n broodjie gereed en 'n bietjie wyn of druiwesap, sodat ons ook saam virtueel hierdie heilige nagmaal, hierdie spesiale gawe wat die Here vir sy kerk gegee het, dit dan saam kan vier en saam kan gebruik. Ons begin hierdie diens wat gaan oor 'n lewe gebaseer op die leuen van die duiwel of gebaseer op die waarheid van God met die woorde van 1 Johannes 2 vers 20 wat sê julle gelowiges is deur die Heilige Gees gesalf en julle ken almal die waarheid. Vers 27 sê die Gees waarmee Jesus julle gesalf het bly in julle en leer julle alles. Wat die Gees julle leer, is die waarheid, geen leuen nie. Amen. Gelowige, genade en vrede vir jou, van die Vader, van sy Seun Jesus Christus en van die Heilige Gees. Ons kan die Bybel oopmaak, in die Nuwe Testament, by die vierde evangelie, Johannes 8, is Matteus, Markus, Lukas, Johannes, Johannes 8. En ons gaan daar lees vanaf vers 31 tot by vers 47. Jesus is besig om hier met, noem het maar, nuwe gelowiges, nuwe volgelinge vanuit die Jodendom te gesels. Maar in hierdie gesprek kom 'n mens dan agter dat hierdie, of dat dan deel van die skare, 'n klomp mense is wat nog steeds vyandig is teenoor Jesus en hom so gedeeltelik gevolg het, gedeeltelik na hom geluister het, maar op die ou end word hulle optrede openbaar aan wie hulle regtig behoort, wie hulle regtig volg. 'N kort gebed voordat ons saam lees. Here, dankie vir u woord wat voor ons oop lê. Maar ons gaan 'n bietjie gaan saamdink oor waarheid en oor leuen. Wil ek bid dat U vir ons baie mooi sy help, Heilige Gees. U wat die Gees van waarheid is. U wat ons gesalf het, of Jesus wat ons met U gesalf het. Dankie dat U binne in ons woon en ons harte uitgestort is om ons te begelei op die pad van die waarheid. Help ons, Here. En ook wanneer ons net oor die nagmaal saam gebruik, mag ook dit 'n spesiale ervaring en belewenis wees van U goedheid, van U genade, van U vrymakende goedheid en genade. Amen. Gelowiges, ons lees Johannes 8 vanaf vers 31. Opskrif hier staan hy, God is nie hulle Vader nie. Toe sê Jesus vir die Jode wat in hom glo, as julle aan my woorde getrou bly, is julle waarlik my disippels. En julle sal die waarheid ken en die waarheid sal julle vrymaak. Hulle het hom geantwoord, ons is die nageslag van Abraham en was nog nooit iemand se slawe nie. Wat natuurlik nog nie waar is nie, ek meen hulle geskiedenis, dat was voortdurend oorheersers gewees. Hoe kan jy dan nou sê, Jesus, julle sal vry word? Jesus sê toe vir hulle, dit verseker ek julle, elkeen wat sonde doen, is 'n slaaf van die sonde. 'N Slaaf bly nie vir altyd by 'n huisgesin nie, 'n seun bly vir altyd. Eers as die seun, is nou Jesus, julle vry maak, sal julle werklik vry wees. Ek meen, daar sal nou weer sprake wees van, dat julle slawe is nie, maar alleen in 'n verhouding met Jesus, wanneer hy jou vry maak. Ek weet julle is die nageslag van Abraham, sê Jesus, maar julle wil my doodmaak. Dis nou die Jode nou hier tussen die volgelinge van Jesus wat 'n deel is van die skare. Julle wil my doodmaak omdat my woorde nie ingang by julle vind nie. Ek praat oor wat ek by my Vader gesien het en julle doen wat julle by julle Vader gehoor het. Nou praat hy natuurlik van die duiwel as hulle vader.
Hulle het vir hom gesê, ons vader is Abraham. Daarop sê Jesus vir hulle, as julle kinders van Abraham was, sou julle doen wat Abraham gedoen het, maar nou wil julle my doodmaak, vir my wat die waarheid wat ek by God gehoor het, aan julle verkondig. Dit is nie wat Abraham gedoen het nie, julle doen wat julle vader gedoen het, verwys na die duivel. Hulle sê toe vir hom, ons is nie uit oorspel gebore nie, ons het net een vader, namelijk God. Maar Jesus sê vir hulle, as God julle vader was, sou julle my lief hê, want ek het van God afgekom. En hier is ek nou. Ek het immers ook nie uit my eie gekom nie, maar hy het my gestuur. Waarom begryp julle nie wat ek sê nie? Omdat julle my boodskap nie kan verstaan nie. Julle is kinders van die duivel. Hy is julle vader. En julle wil doen wat julle vader wil hê julle moet doen. Hy was van die begin af 'n moordenaar. En hy staan nie aan die kant van die waarheid nie, omdat daar geen waarheid in hom is nie. Wanneer hy, dis nou die duivel, leuntaal praat, is dit volgens sy aard, want hy is 'n leuenaar en die vader van die leuen. En omdat ek die waarheid praat, glo julle nie in my nie. Wie van julle kan sonde by my aanwys? As ek dan die waarheid praat, waarom glo julle nie in my nie? Wie 'n kind van God is, luister na die woorde van God. Juist daarom luister julle nie, omdat julle nie kinders van God is nie. Net tot daar ons skriflesing hier uit Johannes 8. Gelowiges, iemand het 'n boek geskryf met die titel The Battlefield of the Mind. The Battlefield of the Mind. Ek dink daardie persoon het met hierdie titel van die boek die spyker 100% op die kop geslaan. Want dit is presies wat ons denke is, wat ons gedagtes is, wat hier in ons verstand aangaan. Dit is 'n slagveld. Want jy sien die een wat ons gedagtes beheer, want dis waaroor die geestelike stryd in ons kop aan die gang is. Dat die een wat ons gedagtes beheer, ook ons gedrag beheer. Ons gesindheid beheer, ons optrede beheer, ons lewe beheer. Aan die een kant wil God sy kinders se gedagtes voortdurend vernuwe. Voortdurend vernuwe sodat sy kinders meer en meer sy waarheid, God se wil, God se woord kan bedink. Deur sy woord en sy gees wil hy ons help om koppe vol te maak van die waarheid. Dat ons mense van die waarheid sal wees, volgens die waarheid sal lewe, volgens God se wil sal lewe. Maar aan die ander kant veg die duivel sonder ophou om ons gedagtes te probeer in die hande kry, sodat hy God se wil in ons denke kan teestaan, om ons kop vol te hou of vol te maak met slegte en verkeerde en negatiewe gedagtes, vol te maak met dinge wat nie waar is nie, wat ons al glo as die waarheid, om ons so te manipuleer om sy wil te doen. Regtig 'n stryd oor wie het beheer oor jou en my gedagtes. In Johannes 8, in Jesus se gesprek met hierdie nuwe gelowiges en dan nou waarskynlik meelopers van die nuwe gelowiges wat tot geloof in Jesus gekom het en saam die pad begin stap het, in hierdie gesprek praat Jesus met hulle oor 'n lewe gebaseer op die leuen van die duivel of 'n lewenstyl wat geleef word gebaseer is op die waarheid, op God se waarheid. In hierdie gedeelte wys Jesus baie duidelik dat wanneer hy verwerp word as die een wat God se verlossingsplan op die aarde kom verduidelik, kom uiteensit. Hy wat God se verlossingsplan moet kom uitvoer deur sy lewe en deur sy sterwe en deur sy opstanding, sy opvaar na die hemel. As ons hom
verwerp, hy wat die waarheid van God beliggaam, dan kan ons nie vrygemaak word van die leuns van die duivel, van die greep, van die houvas van die duivel op ons denke en op ons lewe nie. Dan bly ons vasgevang in die mag van die leuen, in die mag van sonde, in die mag van die duivel. In vers 31 sê Jesus, as julle aan my woorde getrou bly, met ander woorde, as julle my woorde ter harte neem, as julle my woorde ernstig opvat, dit nie net hoor nie, maar daar volgens lewe, dan sê Jesus, dan is julle waarlik my disippels. So ek is nie maar net 'n disipel wanneer ek kerk toe gaan of na die woord van die Here luister nie, maar wanneer ek die waarheid toepas in my lewe en daar volgens lewe, dan sê hy, dan is julle waarlik my disipels. Dan sal julle die waarheid, God se wil ken en hierdie waarheid, die wil van God soos geopenbaar in sy woord, sal julle vrymaak. Gelowiges, dis baie duidelik dat los van Jesus, soos Johannes 14 vers 6 sê, hy wat die weg en die waarheid en die lewe is, kan ons nie die waarheid leer ken nie. Kan die waarheid ons nie vrymaak nie. Waarvan wil God se waarheid jou en my vrymaak? Die mens van vrymaak. In hierdie gedeelte is baie duidelik, dit gaan oor die leuns van die duivel. Dit gaan oor die hou vas van die leuns van die duivel op my denke. Want as die duivel 'n greep op my denke het, het hy 'n greep op my lewe. Die waarheid van God se woord alleen kan die leuns van die duivel ontmasker, ontbloot as leuns, as 'n valse manier wat die duivel vir ons voorgee om hierdie lewe te leef. Alleen die waarheid van God se woord kan dit doen. Geliefdes, die duivel staan direk teenoor God. God wat staan as die waaragtige, as die bron van waarheid, as die groot amen van die Ou Testament. En teenoor hom staan die duivel wat bekend staan as die vader van die leuns. Hy wat die bron is van alles wat sleg is en negatief is en vuil is. Die bron van alles wat onwaar en bedrieglik is. Teenoor hom, teenoor die waarheid, staan die leuen. Jesus sê in Johannes 44 vir die mense wat hom verwerp en daarmee saam die verlossing wat hy bring verwerp, hy sê dat hulle optrede wys dat hulle kinders van die duivel is, dat hulle definitief nie sy disippels is nie, dat hulle definitief nie aan God behoort. Hy sê, as julle regtig aan God behoort het, het julle my vir Jesus aanvaar, het julle my woorde aanvaar, want die woorde wat ek spreek is die waarheid, dis wat God aan my geopenbaar het, wat ek moet kom deel met julle. Die feit dat julle my, die waarheid, verwerp, wys dat julle aan die duivel, aan die vader van die leuns behoort, en daarom nie die waarheid kan hanteer nie. Hy sê, julle is kinders van die duivel. Julle dink verkeerdelik dat omdat julle deel is van die Joodse volk, julle outomaties God as julle vader het. Dat julle outomaties God as julle God het. Dat julle outomaties aan hom behoort. Hy sê nee, hoor 'n bietjie weer vers 44, julle is kinders van die duiwel. Hy is julle vader. En julle wil doen wat julle vader wil hê julle moet doen. Ek dink nie hulle het aan hulle self gedink as kinders van die duivel nie. Hulle het gedink hulle is kinders van God. Hulle het gedog hulle beskerm God se belange deur Jesus te verwerp. Hy was van die begin af 'n moordenaar. En hy staan nie, dis nie die duivel, en hy staan nie aan die kant van die waarheid nie, sê Jesus, omdat daar geen waarheid in hom is nie. Wanneer hy leuen ter taal praat, wanneer kom as hy leuens en sy bedrog, en die misleiding van die mens, dan is dit volgens sy aard, wanneer hy hierdie leentaal praat, want hy is 'n leenaar en die vader van die leen. Met ander woorde, hy is die bron van leuns, van bedrog, van alles wat staan teenoor die waarheid. As Jesus sê dat die duivel van die begin af 'n leenaar en 'n
moordenaar, 'n mensemoordenaar is. Dan vat Jesus vir ons terug na Genesis 3, daar in die tuin van Eden, toe die duivel vir Eva kom mislei het en verlei het en met sy leuns geboelie het om nie aan God se wil gehoorsaam te bly nie, maar sy wil te doen. Die duivel het baie goed geweet dat God gesê het, as julle arme Eva van daardie boom in die middel van die tuin eet, dan sterf julle. Hy het dit goed geweet. En dit was presies wat hy as die moordenaar, soos Jesus hom etiketeer, presies wat hy wou doen. Hy wou die mens wat die kroon is van God se skepping, wou hy verwoes. Hy wou die beeld van God in die mens wat hy so haat, verwoes. Ja, hy wou die ganse toekomstige mensdom op hierdie planeet geestelik vermoor. Daarom staan hy bekend as 'n moordenaar. Hy wou die mensdom geestelik vermoor, geestelik doodmaak. En dat daar die geestelike dood sou ook die liggaamlike dood volg. Sy wapen om hierdie geestelike massamoord, ook toekomstige massamoord te pleeg, daardie wapens was dit waarmee hy goed is. Dit waarin hy spesialiseer. Leens. Van hy sy mond oopmaak. Die eerste keer in die Bybel is dit leens tot aan die einde. Het God werklik gesê, julle mag van geen boom in die tuin eet nie? Hy weet voor sy siel het God gesê, hulle mag net van een boom nie eet nie, die boom van alle kennis in die middel van die tuin. Hy kom klaar met 'n leen. Het God regtig gesê, julle mag van geen boom eet nie? Soos hy sy mond oopmaak, dis al leens. Bedrog. En as hulle sê, nee, God het net gesê, in die boom in die middel van die tuin mag ons nie eet nie. Dan is dit asof, dan sê hy soos, nee man, julle sal beslis nie sterf nie. Julle sal beslis nie sterf nie. Hoor hoe lieg hy verder en hoor hoe maak hy God tot leer. God het gesê, julle gaan sterf, maar julle sal nie sterf nie. Hoor wat ek vir julle sê, jy sal nie sterf nie. Maar God weet dat julle oë sal oopgaan die dag as julle van daardie boom eet en dan sal julle soos God wees deurdat julle alles kan ken. Met ander woord kom ek openbaar nou aan julle die waarheid. God lieg want hy is bang julle word soos hy dat julle alles kan ken, alles kan weet, volmaakte kennis het. So ja, ek openbaar aan julle die waarheid. Ek lê God se leuen bloot. Moet nou my geloof nie. Glo my. Jof, Genesis 3 vers 6, dan sien ons die invloed wat die duiwelse leens op Eva se denke en op haar optrede gehad het. Ons lees dan daar in vers 6 Genesis 3, toe besef die vrou dat die boom se vrugte goed is om van te eet. Toe besef sy. Toe sy weer na die boom kyk na hierdie nuwe inligting wat die duiwel vir haar gegee het, toe besef sy dat die vrugte goed is om te eet en mooi om na te kyk en begeerlik omdat dit kennis kan gee. Sy was so bang vir daardie boom, as het geweet die boom bedreig hulle vryheid, bedreig hulle verhouding met God. Hulle het so ver as moontlik van die boom af weggebly en nou kyk sy met nuwe oë na die boom. En daar staan daar, sy het van sy vrugte gepluk en geëet. Sy het ook vir haar man by haar, so Adam was nie so onskuldig, en hy is by met die hele story, het ook vir haar man by haar gegee en hy het geëet. En daardie dag gelowig is die mens geestelik gesterf. En allemaal wat daarna gebore is op die aarde, kom die wêreld binne met 'n stuk geestelike doodsheid. God se beeld in die mens is so erg beskadig dat gemeenskap met God nie meer moontlik is nie.
Hulle het geestelik gesterwe. Jare later sal hulle fisies sterwe. Die mensdom sal tot vandag toe fisies doodgaan as gevolg van die sondeval. En so baie wat nooit tot 'n ware ontmoeting met die lewende God gekom het, die tref ook 'n derde dood, hulle die sogenaamde tweede dood, die ewige dood, die ewige helse vuur. Ja, die vader van die leen was van die begin af 'n mensemoordenaar. En deur leens, dieselfde leens met syselfde geaardheid, hou hy dwars deur die eeue die mensdom geestelik gevange met leens, wat hy opdus as die waarheid, as die regte manier om regtig vervuld en gelukkig te kan leef op hierdie aarde. Leens. Die mense gedryf deur hulle sondige natuur glo die leens van die duiwel. En leef daar volgens, want dit wat ek dink, dit is ek. Dit leef ek, dit spreek ek. Daar is soveel leens wat die mensdom glo, wat die mensdom vasgevange hou in hulle geestelike doodsheid. So baie wat net sê, wel, ons dink toe daar is 'n lewe na die dood nie. Dit wat jy sien, dis nie lewe, as jy sterwe is dit verby. Glo nie daar is 'n hemel en daar is 'n hel nie. Ek glo nie daar is 'n God nie, ek glo nie daar is 'n duiwel nie. En dan is daar weer ander wat sê, nee, ek glo daar is gode. En ek glo dit is belangrik dat 'n mens godsdienstig moet wees, en die duiwel sal ook jou nie keer om godsdienstig te wees nie. Daar is baie godsdienste. Kies een wat vir jou gemaklik is, kies een wat vir jou werk. Hy kan ons baie met godsdienstigheid besig hou, maar nooit vir jou te help om met die ware God in 'n verhouding te kom. So baie mense glo dat die lewe aangaan nadat jy gesterf het. So baie glo dis is 'n nommer-eindige sirkel. Reïnkarnasie. Jou lewe op aarde bepaal in watter ander vorm jy na jou dood gaan terugkom, watter ander vorm van lewe. En as jy goed of sleg gelewe het, dan bepaal dit in watter lewensvorm jy weer terugkom. En as jy sterwe, dan is dit weer een siklus na die ander. Na die ander een nimmer eindigende siklus. Gelowiges, dis alleen die woord van die Here wat God se plan vir die mens, sy skepingsdoel met die mens kan openbaar. Ons kan dit nie self uitdink nie. Alleen die waarheid van God se woord kan ons vrymaak. Kan ons help om regtig die mensdom en die mens te wees wat God bedoel het ek en jy moet wees. En daai inligting kry jy op geen ander plek as in die woord van die Here nie. Teenoor al hierdie leuns van die duiwel staan God as die groot waarheid. God die Vader. Staan ook die Seun Jesus as die weg en die waarheid en die lewe. Staan die Heilige Gees wat ook bekend staan as die Gees van waarheid. En ook God se woord, die Bybel, staan bekend as die waarheid. Die evangelie, die goeie nuus van verlossing staan bekend as die waarheid. Die boodskap van God se genade vir die mensdom staan bekend in die Bybel as die waarheid. En wanneer 'n gelowige lewe volgens die riglyne van God se woord, volgens God se wil lewe, dan staan dit bekend as 'n lewe in die waarheid of 'n lewe in ooreenstemming met die waarheid. 'n Lewe onder God se heerskappy is so radikaal anderste as die leuns waarmee die duiwel ons besig hou dat alles staan in die teken en onder beheer van die waarheid. Die waarheid teenoor die leuen. Gelowiges, ek en jy moet nooit dink dat wanneer ek deur God se genade tot geloof in die Here Jesus Christus kom en hy as die waarheid in my lewe inkom en die gees van waarheid in my hart uitgestort is, dat die duiwel wat die vader van die leuen is, nou ster tussen die bene sal omdraai en van jou en my af wegstap en die aftog blaas nie. Die stryd gewonne gee nie, nee. Daar is maar net 'n volgende aksieplan. 'n Plan B, plan C, plan D, plan E. Alles gedryf deur een beginsel, dit is leens. Om nog steeds op 'n manier deur leens 'n hou vas
op sekere denkpatrone van jou te hê, om die leuen as die waarheid vir jou aan te bied, om jou so gevange te hou met leuens, wat jy glo as die waarheid en leef as die waarheid, terwyl hy jou lewe op sekere plekke nog steeds beheer. En dis so gevaarlik, kind van God, wanneer ek en jy as kinders van die waarheid, as mense van die lig, steeds lewe met hou vas van die duivel op ons denke. Dit beïnvloed my verhouding met God, dit beïnvloed my verhouding met my medemens. Wanneer ek volgens die leuns van die duivel nog steeds leef, raak het my elke dag se lewe. Raak het my getuienis, raak het ons kerk wees in die wêreld. Raak die emosionele wonde wat ek opdoen. Die duivel oortuig baie gelowiges dat het my oké okay is om nie kerk toe te gaan nie. So baie Christene gaan nie kerk toe nie, so, het is nie so belangrik nie. Het is nie so belangrik om 'n getuie van die Here te wees nie. Ja, oké, okay, hy sê, hy gee vir ons die groot opdrag, gaan dan as kerk van die Here na al die nasies toe, maak die mense my disippels en leer hulle om alles te onderhou wat ek julle beveel het. En dan sê 95% van die kerk soos een, maar nee, ons gaan dit nie doen nie. Ek wil hemel toe gaan, ek wil 'n kind wees van God. Ek wil vry wees van die leuns van die duivel sodat ek vir God kan leef, maar ek gaan nie 'n getuie wees nie. 95% van die kerk sê dit, wys statistieke. 95% is doelbewus ongehoorsaam aan God en dis gehoorsaam aan die hart van die evangelie opdrag. Dis maar oké okay om nie te bid nie, almal sukkel maar met gebed. Dis oké okay om nie die Bybel te lees nie, niemand het in elk geval meer tyd in ons bedrywige lewe om regte God se wil te bestudeer en daaroor na te dink en dan volgens te lewe nie. Is oké okay dat jy mense haat. So baie haat, haat is deel van die lewe. Wees 'n man, leef met wraak, leef met haat. Moenie vergeef nie, want dan is jy 'n sissie. So baie gelowiges loop met soveel diep en seer wonde. Maar ons glo die leuns van die duivel dat dit normaal is om te haat. Om nie te wil vergewe nie. Om nie weer te wil vertrou nie. Om mense in die tweede en derde kanse te gee wat ons seer gemaak het nie. Dat het maar oké okay is om verwond te lewe. Om 'n halwe of halfstoom deur die lewe te gaan van uit ons seer en pyn. Glo dat God sê hy is 'n God van liefde, maar ons beleef nie noodwendig sy liefde nie. Dink nie ek is vir God belangrik nie. Dink jy luister regtig na my gebede nie. So baie leuns wat ons glo. Ons sal dit nie bely en sê nie, maar dit is waar volgens ons lewe. Innerlike leuns. Wat is maar as normaal en as die norm en as die waarheid maar aanvaar. Gelowige, ek en jy moet as kinders van die waarheid met mense wat lewe in ooreenstemming met die waarheid, moet ek en jy die Heilige Gees, wat die Gees van waarheid is, wat vir jou en vir my gegee is om ons te lei in die waarheid. Ons moet die Heilige Gees vra dat hy vir ons sal openbaar waar is ek en jy besig om leuns van die duivel te glo. Hoe subtiel, hoe klein die leuen ook mag wees, of hoe groot dit ook mag wees, dat God se Gees dit vir ons sal uitwys. Dat hy vir ons sal help, sal inspireer, want daartoe is hy die een wat ons mee gesalf is om vir ons toe te rus om die lewe in die waarheid te leef. Jesus seën ons, salf ons met die Gees, rus ons toe met die Gees, sodat ons in waarheid as vrye mense kan leef, want die Bybel sê, Jesus sê, dis die waarheid wat ons vry maak. Maar ons moet eers die waarheid leer ken. Dan kan die waarheid ons vry maak. Dit beteken, kind van God, ek hierdie woord sal moet lees. Daar is nie 'n kort pad na vryheid nie. Daar is nie 'n kort pad na die vrye gees vervulde lewe waartoe God my geroep het, 'n lewe van intimiteit met hom nie. 'n Lewe waar daar genesing en heling van my emosionele wonde is nie. Daar is nie 'n kort pad nie. Ek en jy sal onder leiding van die Gees die waarheid van God se woord moet leer en bestudeer en daaroor nadink en daardie beginsels toepas deur die krag van die Gees onder leiding van die Gees. Dan is daar vryheid, dan is daar heling, dan is daar genesing. Die waarheid van God se woord
geanker in Jesus wat die waarheid is, onder leiding van die Heilige Gees wat die waarheid is, in diens van God wat die groot waarheid is. Gelowiges, hoe meer ek en jy toelaat dat die waarheid van Godse woord in my gees en in my gedagtes lewe, hoe meer sal die leens van die duivel ontbloot word, hoe meer sal die duivel sy hou vas op my lewe verloor, sy hou vas op my emosionele wonde verloor, wat hy ongesond en septies wil hou. Hoe meer sal ek Godse gees toelaat, deur my kennis van die woord, dat hy my kan leer en kan onderrig vanuit die waarhede, waaroor ek nadink. Bemagtig ek die gees om het so te stel, op grond van die waarheid wat ek lees en oordink, om my volgens die waarheid te lei en te help. Bybel sê in Galasiërs 5 vers 16, julle moet toelaat dat die gees van God julle beheers, julle help, julle vervul, dan sal julle nooit soog vir die begeertes, voor die begeertes van julle sondige natuur nie. Gelowige, die Here kom roep ons tot 'n lewe volgens die waarheid, gebaseer op die waarheid, en nie 'n lewe gebaseer op die leuns van die duivel nie. Dan kan ons nie vry wees nie. Dan kan ons nie gesond word nie. Kom ons laat toe dat die Gees en die Woord ons vry maak op grond van ons geloof in die waarheid, Jesus Christus. Ons gaan nou saam die nagmaal vier, en wanneer is die nagmaal vier, en is die wyn proe en die brood proe en het eet en drink, mag ek en jy daardeur, deur te dink aan Jesus en wat hy vir ons gedoen het, mag ons daardeur ons verlossing vier, ons vrymaking van die leens vier, die leens van die duivel, mag ons ons vryheid vier, mag ons ons ewige toekoms in die hemel vier, wanneer ons die wyn drink en die brood proe, mag ons Godse genade vir jou en vir my vier. Geliefdes, daarom, die brood wat ons breek, dit is die gemeenskap met die liggaam van ons Here Jesus Christus. Neem daardie stukkie brood in jou hand, breek dit, sit dit in jou mond, kou dit, proe dit en glo dat die Here Jesus Christus sy liggaam gegee het as 'n volkome verzoening vir ons sondes. As ek die brood proe, dan proe ek as te ware ons vrymaking van die oorheersing en die leens van die duivel. Vry om God te verheerlik, danksy die liggaam van Jesus Christus. Gelowige, die beker van danksegging is die gemeenskap met die bloed van ons Here Jesus Christus. Neem daarvan, drink dit, proe dit, dink daaraan en glo dat Jesus sy bloed laat vloei het tot 'n volkome verzoening van al ons sondes. Jesus, dankie vir u bloed, simbool van u lewe, dat u lewe gegee het, sodat ons vrygemaak kan word van die leuns van die duivel, dat ons verlos kan wees, en dankie dat ons as verlostes vandag nagmaal kan vier, ons vryheid kan vier, die waarheid waar volgens ons kan lewe kan vier. Help ons gees van waarheid, om die waarheid die woord te bestudeer, om die waarheid die evangelie te verkondig, sodat meer en meer mense die leuns van die duivel kan raak sien, en volgens u wil kan lewe. Ons eer u vir ons verlossing. Amen. Gelowige, ontvang die seën van die Here in. Gaan lewe 'n lewe in ooreenstemming met die waarheid.
onder leiding van die Gees van waarheid, in diens van die God van waarheid, om die leuns van die duivel in mense se lewens te help blootlê. Die genade van die Here Jesus Christus en die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees sal met elkeen van julle wees en bly. Amen. It's not the best.